Die probleem is steeds, hoe gaan ek dit regkry om God lief te hê? Deur sy liefde te ontvang, daai kwaliteit, suiwer, egte, skoon liefde. Wanneer ek daai skoon liefde kan ontvang, dan met dit kan ek met 'n skoon, suiwer liefde wat geen bymotief het nie, kan ek myself lief hê en dan ander lief hê. Amen. Mag God vir jou, mag God vir my 'n genesing bring in ons harte op so 'n manier dat daardie liefde wat ons ontvang van Vader ons sal verstaan hoe hom ons self lief te hê en ons sal verstaan hoe hom dan ander lief te hê om ons. Maar ja, daar pres die Here. Ek deel met u vanmôre 'n ding wat ek net in hierdie week ervaar het. Ek het met die leiers 'n bietjie van dit gedeel. Selfs as 'n profetiese woord wat ek glo, dit is vir die nasies. Ons het eintlik hieroor al bietjie gepraat, maar ek wil nog steeds dit uitlig. Ek dink ons almal ken en verstaan Daai een twee voorbeelde van die boot waar Jesus die manne in beveel het om met die boot oorkant te gaan en hy het hulle gestuur met 'n woord na die oorkant. Hallo? In die ander keer het hy self gegaan, maar wat hy gaan slaap het. Ek wil vir jou sê voordat jy beweeg, maak seker jy die woord in jou Hy het hulle oorgestuur met 'n woord. Hy het hulle oorgestuur op die boot met 'n woord. En ek vra vir jou, jy kan daai sinnetjie neerskryf. Maak seker jy het 'n woord voor die storm. 'n Woord voor Goliath. 'n Woord voordat jy oor Jordaan gaan. 'n Woord voordat jy die reise moet hanteer. Hallo? Maar dit is Toe die manne oor die Jordaan gaan, twee gaan oor met 'n woord wat hulle klaar gehad het. Hulle het in die woestyn die woord gehad al. Hulle het in Egipte het hulle al die woord gehad. En het hulle God se woord geglo, God se woord aan vasgehou, God se woord gekoester. So toe hulle oor die Jordaan gaan, toe het hulle nie 'n woord by die by die reise gaan haal nie. Die manne wat nie God se woord gehou het nie, en sonder die woord oor die Jordaan gegaan het om 'n woord te kry van is die land goed? Is die land sleg? Kan ons hierdie land kan vat? Kan ons dit nie kan vat nie? Kom ons gaan haal 'n woord wat vir ons gaan sê: "Ja" yes, of "Nee." Ja of nee. Te veel in die verlede het ons eers in die omstandighede ingegaan, eers in die geleentheid ingegaan om te gaan kyk Ja, is dit van God? Is dit nie van God nie? Ek noem dit profetiese produktiwiteit. As jy dit wou neerskryf, profetiese produktiwiteit. Daar was geen produktiwiteit nie, maar ons hulle kon produktief gewees het en hele volk ingevat het in Kanaan in. Nee. Dit kon nie gebeur nie. Daar was nie geen suksesvolle toekoms vir daai hele generasie nie. En die krisis was nie die reëse nie. Die krisis was hulle het nie met 'n woord van God oor die Jordaan gegaan. Die anna ja, ons wat teruggekom het, het nie gesê maar God het gesê. God het beloof, hy sal die land vir ons gee. Waar het die Here dit beloof? Toe hulle oor die Jordaan gaan en daanaderkant het hulle daai woord gehoor nie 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 nie. Hulle daai woord gehoor via Abraham, Isaac, Jakob, al die pad deur hierson tot by Moses en hulle het die woord gevat en gekies om te glo. My broer, my suster, my vraag vir jou is: watse woord glo jy vandag? Wat is die woord wat jy vandag glo sodat as die storm dalk môre kom, jy verstom gaan wees oor die impak van die woord. Nie sodat jy die storm kan hanteer nie, want jy sê veronderstel nie om die storm te veg nie. Jy is om versonderstel om, om te verklaar die woord van God bo die storm. Daardie storm, jy sal onderwerp. En nadat die storm sal ons groei in geloof. Wat het Josua Kalop gesê? Die reise is ons kos. Deur die reise gaan ons groei. Deur die storm gaan jy groei. Jy gaan op 'n next level wees. Jy gaan op daai level wees na die storm. Dit gaan nie oor 'n storm om jou net te vernietig om jou te keer nie. Vir God, alle dinge loop ten goeie mee vir die wat God liefhet. So die storm gaan tot jou voordeel wees. Jy weet ek in die storie van die arend, hoe die arend die storm gebruik om bo uit te styg, ja. Mag seker my broer, my sussie, kom my God se woord uit in hierdie seisoen. Dis profeties wat ek vir jou sê, God sê vir jou. Jy moet hierdie tyd die kerk van Christus moet by die 'n woord van God uitkom. Vir dit wat voor lê wil nie sê maak my words nie. Make the word of God. Voor 'n storm gaan losbreek en al hoe meer al hoe meer in die nasies. Ek is nie 'n dom profeet nie. Nee. Ek sê ons het God se woord van wysheid nodig want ons sou verstel om in die storm produktief te wees. In die storm is die manne fonksel om te staan en te spreek tot die storm. Hallo. En nee, die krisis van die storm te hanteer om te probeer oorleef nie. Dat die boot nie sink nie. Ek wil die boot iets noem. Hoop. God gee vir hulle hoop om oor die see te kan gaan. God gee vir hulle hoop om deur die storm te gaan. God gee vir hulle daai hoop. Dis jou boot. Jou boot is jou hoop. Hallo. Maar wat jy nou met daai hoop maak, is hier gat jy met daai boot in die mandaat wat God vir jou gegee het. En jy het Jeremia 29:11, God gee vir jou 'n hoopvolle toekoms. 'n Hoopvolle toekoms. God se gee vir jou 'n boot Jy gaan nie ver syp nie. Jy hoef nie te swem, Janie swem daar deur nie. Maar wat gaan jy maak met daai boot? Met daai boot van hoop. Is jy veronderstel dat as jy kom in daai krisis, as jy kom in daai in daai uitdaging, as jy kom in daai storm dat jy dan geloof sal gebruik? Op grond van 'n onwankelbare hoop kan jy uitstap in geloof. Kan jy in geloof spreek tot jou storm? Kan jy in geloof spreek tot die reus? Kan jy in geloof spreek? Want jy het 'n onwankelbare hoop. Ons ons met mekaar. Daai on, onwankelbare hoop stabiliseer jou boot. 'n Onwankelbare hoop stabiliseer jou boot. Ek kom ek sê nog eentjie want ek weet jy wil dit neerskryf. 'n Onwankelbare hoop stabiliseer jou boot. Maar as as ek nie verstaan die hoop wat ek het nie, dan hanteer ek die krisis wat in die boot is en dit maak seker al die water is uit. Maak seker die water is uit. In plaas van stop, wat het God gesê? Doen wat God gesê het. As God gesê het ons gaan na die ander kant toe, dan gaan ons na die ander kant toe, klaar. God was nie verward nie. En omdat jy respek vir God het en glo dat hy die waarheid gepraat het toe hy gesê het ons gaan na die ander kant toe en dat hy nie deur mekaar was nie. Kom staan jy nie in so 'n krisis dat jy aan die einde van die dag sê gee jy nie om dat ons vergaan nie. Dat jy begin vraag, vraag, jy vra vra oor jou toekoms, vra vra omdat jy na jou omstandighede kyk en vergeet het wat het God gesê. Jy is in daai boot van hoop en jy daai bot is jou hoop dis daai voorsiening wat God vir jou gee. Maar weet jy my broer, my sê God gaan vir jou die opdrag gee en met hoop gaan jy dan stap. Met hoop gaan jy stap in jou destiny in. Hy God wil break met onself oor wat hy kan doen in die storm. God wag dat jy break oor sy woord. God wag dat jy sy woord so sal eer. So 'n respek vir sy woord sal jy dat jy sy woord sal uiter bo die storm. Dan gaan dit nie eers het ek, geloof, het ek nie geloof, ek het nie geloof nie. Moet ek die storm vait? Wat moet ek? Jy's vait die storm nie want want die gesag van die woord is nie openbaring nie. Maar as die gesag van die woord 'n openbaring is, dan wanneer die gesag van die storm kom, wanneer die gesag van die reus kom, Dan daag ek daai gesag uit met die gesag van God. Dawid daag daai gesag uit. Wie is jou jy, o onbesnedde Filistyn? Hy kom nie in, kom eers by Goliat en dan soek hy 'n antwoord. En dan soek hy gesag en dan soek hy 'n woord van God nie. Nie die woord van God leef al klaar daarin om. En omdat jy nie net die woord glo nie, maar onthou daai ander woord. Omdat jy respek het vir die woord, omdat jy die gesag van die woord glo. Jy kies om te glo. Ek kies dat die woord die finale gesag sal hê. Dit het nie eersiens met geloof te doen nie. Dit het met respek te doen en met 'n keuse dat ek glo God is nie 'n leienaar nie. God noem homself die waarheid. As hy sy mond oopmaak, dan is dit waarheid. En as waarheid spreek en sê, gaan oor na die ander kant dan sal die waarheid heers. As jy kies om respekte vir die waarheid, respekte vir die een wat gesê het, gaan na die ander kant. En dan is dit nie eers afhangend van wankelbaar of onwankelbaar. Onwankelbaar Christus, ja. Maar wankelbaar in geloof, het ek die geloof, het ek nie die geloof nie. Ons sê kan jy daai as die duiwel met ons begin wurw wur speel oor staan jy in geloof staan jy nie in geloof nie. Ag ek dit gaan 'n bietjie rof baie keer met die geloof. Begin op 'n ander punt. Begin met die punt van het jy respek vir die woord? Tweede punt, dit is die respek vir God. Glooi jy God parra die waarheid of hy lieg? En as jy daari kan antwoord en absoluut oortuig is daarvan, my broer, my sis, dan gaan geloof so makliker kom soveel makliker kom. Want dan is dit wie is jy? Jou storm om te wil waag om ons te keer om God se woord te vervul. Ons het respek vir wat God gesê het. Ons het nie eers respek vir die storm nie, want die storm gaan nie vrees bring. Die woord gaan die geloof bring. Amen. Amen. Is ons met mekaar my broer asseblief Geloof is wat jy doen met die boot. Es is geloof nie 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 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 Geloof wys die diepte van jou hoop. Kom ons sê geloof wys die diepte van die hoop wat in my lewe geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van dit wat ons nie sien nie. Dit is 111. Onthou hom 111. Hebreërs 11 vers 1, né? Nee? So my broer en my sus, daai hoop is so onsaglik belangrik. Is so onsaglik belangrik. Want as hoop nie die fondasie is van jou geloof nie, dan gaan jy safer, dan gaan jy sak al met die geloof dan gaan jy geloof bietjie dan gaan hy nie werk maar dan dink jy sommer die boot is onder jou uit want die storie ja van van Petrus wat uit uit die boot uitklim dit dis goed dit was dit was goed maar konteks is nie dit is Petrus se destiny om op die water te loop nie dis nie die konteks nie die konteks van God Hier is ons 'n exercise. Hier is een, hier is 'n oefening oor geloof. Hier is 'n oefening. So by the way tussenin deur. Hereas het U eens laat ek na U toe kom en hy loop en toe hy begin skrik die Here om en waarna toe gaan die Here met hom? Hy loop saam met hom verder tot aan die ander kant. Nee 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 nee. Hy gaan saam met hom terug in die boot. Van die mandaat kom van uit die boot want God het gesê vat hierdie boot en gaan. Hallo, hy vat jou terug in die plek van hoop. So daai eenskryf wat gesê het van hy het hulle gestuur en later het hy gegaan in Markus, né? Nee? En toe, onthou julle wat ons gesê het, die skrif sê hy wou nie in die boot klim nie. Onthou julle ons het daaroor gepraat? Hy wou nie in die boot klim nie. Jesus was op pad verby die boot, sê die skrif. Hy wou by hulle verbygaan. En hy het hulle die woord gegee. Hy glo dat hulle glo die woord. Maar ou, maar toe hy sien deur sy goddelike genade dat hulle sukkel. Hulle sukkel. Prys die Here vir sy genade vir my en jou. Toe klim hy self in die boot. Toe jy sukkel met die hoop wat jy moet hê en sukkel met die omstandighede en sukkel met die storm kom J dan effe oordeel jou nie. Ja, hy bring dissipline. Hy sê julle klein gelowiges. Julle was veronderstel om met die hoop wat julle het, uit te stap in geloof en die geloof toe te pas. Hoe? Met die woord. Want ek het gesê, ek die Here het gesê, gaan na die oorkant. En die Here was nie verward. Die Here was nie op 'n plek dat hy nie kon sien dat 'n storm is gaan kom nie. God weet wat vir jou voor lê, my broer, my sussie. Maar hy gee vir jou daai hoop. Hy gee vir jou daai hoop. En as jy sy woord glo, is daai boot onwankelbaar. Daai boot, daai hoop is onwankelbaar, daai boot gaan nie sink nie. Is ons met mekaar? Amen. Amen. geboot is die boot is daai voorsiening. Maar my broer en my suster, as hy ek en jy suffer met die voorsiening en ek hier lyk like hierdie boot of hy gaan sink. Daar lyk like asof daar nie voorsiening is nie. Dit lyk like asof die voorsiening nie reg uitwerk nie. En ek werk my frek om seker te maak my voorsiening sink nie. Ek werk my frek om seker te maak my hoop sink nie. En hy voorsiening is nie van die duivel af nie. Hy voorsiening was van die Here af. Maar karel moet vrek om seker te maak dat die voorsiening versuik nie. In plaas van stop en wat het God gesê oor my lewe? Wat het God gesê oor my toekoms, oor my destiny? Wat het God gesê? Stop. En dan veg nie die storm. Maar spreek tot die storm. Adresseer daardie storm met die woord van God. Amen. Mag dit vir jou sou wees. Mag dit vir ons sou wees, my broer en my suster. Net toe Jesus inklom, inkom en jou jy weet nie hoe om daai hoop te hanteer nie. Jy weet nie hoe om daai boot te hanteer nie. Kom Jesus en weet jy wie word hy? Hy word die boot. Hy word die onwankelbare hoop in jou midde. Wat sal seker maak jy sal aan die ander kant kom. Waar hy inklim, naar die plek in sy goddelike genade en hy kom klim in daardie plek in waar jy 'n stryd het, daardie plek waar jy voel ek jy gaan versuik, daardie plek wat jy voel ek is nou mal. Ek probeer, ek probeer, ek probeer en hy kom klim in daardie plek in en hy, die onwankelbare hoop, is daardie boot wat gaan seker maak hulle kom aan die ander kant. Hy kom in kom staan in jou situasie en spreek tot die situasie. Hy kom staan in jou situasie, 'n boot wat besig is om te sink in die middel van 'n storm. Hy kom staan in jou situasie en hy spreek tot die situasie. In sy genade. Het hulle geglo dat hy dit gaan doen. Nie noodwendig nie. Maar prys God vir sy genade. Amen. Kom ons oefen. Kom ons oefen met dit wat God vir ons gegee het. Kom ons oefen om die woord toe te pas in die storm. Maar ons weet hoekom ons gaan nie stres nie. Ons gaan nie terugsit nie. Nee. Maar ons gaan ons geloof oefen in die storms. Want deur die storm gaan ons groei. Deur die storm gaan die mense die gesag van God sien. Deur die storm gaan die vrees van die Here op die wêreld kom wanneer die kerk van Christus opstaan en spreek tot dit wat in die nasies gebeur. Gaan die vrees van die Here kom. Hallo. Dit gaan gebeur. Weereens, ek hoop ek en jy is nie spectators nie van dit wat God gaan doen, maar dat ons medewerkers van God gaan wees. Amen. En dat ons dit gaan beleef. Ja, in die vervulling van sy woord. Fokus op die woord en nie eers op die krisis. Is ons met mekaar. <tus> Halleluja. Nie fin nie weg sou met die voetstop nie, maar ja. <laughs> jou deurbraak. Jou deurbraak wat jy gaan kry. Want ons met hierdie boot besig is en ons wil seker maak dat hierdie water kom hier uit sodat ons kan nie net sodat ons kan oorleef of nee, sodat ons aan die ander kant kan kom, sodat ons getrou kan wees aan dit wat God vir ons gesê het. <clears throat> Hier gaan ons in God se wil in. Jy gaan en gaan doen God se wil en wat kry jy? Die blessings. Nee, wat kry jy? 'n Storm. Oh. Halleluja. Jy gaan doen jy God se wil en jy weet, laat jou weg aan die Here hoor en alles sal mooi gebeur. Soek die koninkryk en al die great goedjies sal volg. Wat nou van daai skrifte? Kom ons het trou vir konteks. Amen. Maar wat gaan volg is ek gaan in 'n plek kom waar ek vir my toekoms nie meer 'n storm gaan vrees nie. Want ek gaan sien dat ek gaan nie 'n produk wees van van storms nie. Vir my, vir my kinders. Ek gaan nie veg teen storms nie. Ek gaan met die woord praat teen die storm en die woord gaan teen die storm werk. Want die woord werk. So werk saam met die woord. Want hy het sy woord uitgestuur, Jesaja 55, né? Hy se woord word uitgestuur en sy woord sal nie leeg terugkeer tot hom nie. But it will accomplish what it was sent for. Dit sal vervul waarvoor dit gestuur is. So die woord van God gaan vervul word. Jesus gaan na die ander kant toe gaan en hy wil hê jy moet ook daar saam met hom wees om saam met jou. Wil hy die ding doen? Wil hy werk? Saam met jou wil hy werk. Daarom stuur hy jou ook sin toe. Maar onthou, sy woord sal nie lig terugkeer nie. Sy woord sal nie wankel nie. So hou vas aan sy woord en jou boot sal nie wankel in die middel van die storm nie. Hy sal nie. Maar aan die ander kant sal jy 'n wow, wow, wow getuienis hê. Want God wil nie net hê dat jy jou deurbraak in jou omstandighede het. God wil hê dat deur jou omstandighede jy meer gaan wow oor hom. Dat jy meer hom gaan eer, meer gaan brag oor hom, meer gaan praat van hom, meer verstom gaan staan oor wie hy is. Dis wat God wil hê. Hy wil nie net vir jou deurbraak gee sodat jy 'n deurbraak het nie. Die deurbraak is daar nie, is nie daar vir 'n deurbraak nie. Die deurbraak is daar vir 'n doel. Kom ons sê dit. Die deurbraak is daar vir 'n doel. God het geen begeerte om vir jou 'n deurbraak te gee net om 'n deurbraak te gee. Maar hy het 'n doel, hy het 'n droom, hy het 'n plan, hy het 'n toekoms vir jou lewe, nie waar nie? So ja, ons gaan deur die storm gaan of ons gaan in hierdie fantastiese boot, maar met Jesus, ook in die boot wanneer ons sukkel. Maar ons gaan aan die ander kant kom om daar te kyk wat wil God doen en wat gaan ek saam met hom doen? In een geval waar hy wou verbygaan. Wat sê dit dat hulle daar gekom het en die mense het gehoor van Jesus, hulle het al die mense gebring, die mense is genees, duisels is uitgedryf, klomp herlewing het gebeur. In 'n ander geval het Jesus gegaan in Aspres gaan slaap. En hy gaan slaap in die boot. Hy gaan slaap in die boot want sy woord is lewendig. Sy hoop is daar felle sê hoop is daar. Hallo, sê hoop is daar, maar wanneer ons nog steeds sukkel met die hoop dan in ons sê Here in gebed, Here, dan is hy onmiddellik wakker om ons te help deur sy genade. Dan sê hy onmiddellik wakker om ons te help sodat ons na die oorkant kan gaan. Sodat wat? Daar wag 'n paar duiwels vir ons daarneë. Hmm. Oomlik. Gaan aan jou destiny toe en dan wag daar 'n paar duiwels vir jou. Halleluja. Wet jy die duiwels, die demone, hulle verstaan autoriteit, hulle verstaan gesag. Suwer so toe Jesus land aan die ander kant. Toe al hierdie duiwels nou tensieseblif moet ons nie voor die tyd peinig nie want ons ons weet wie hy is hoe kan ons so mislei word dat ons nie verstaan die gesag wanneer jy sing Jesus Jesus en solang die die vloekwoord nie Buddha is nie of Mohammed <laughs> maar die vloekwoord Jesus ookkom want hel moet seker maak dat die kerk nie verstaan nie gesag in die naam van Jesus. Hallo, dis net 'n bewys dat Jesus is die naam bo elke ander naam. Wanneer jy find 'n mislei jouself, 'n vals 10 rand bewys nie dat daar 'n regte 10 rand is. As daar 'n vals 11 rand was, moet dit bewys hê dat daar 'n ware eg 11 rand wees. Is jy weet, al die duiwel is ook nou nie stupid. Esos met mekaar. Haai, uh, hallo. Smag so hout jou help met die autoriteit. Ommulik is die duiwels bewus van die teenwoordigheid van Jesus. Toe jy Jesus aangeneem met my broer, my sis, ommulik was die duiwels bewus van Jesus se teenwoordigheid. Wanneer jy regtig bid, ommulik is die duiwels wat jou wil katastrog. Ommulik is daai duiwels bewus van Jesus se teenwoordigheid solank jy nie, nie. sien so, want jy is 'n bietjie faak jy ho nou nie vanaand nie. Of solank die gebed net oor hierdie dingetjie en daai dingetjie en daai dingetjie en daai dingetjie gaan en nie in die toekoms van dit wat God vir jou het nie. Profetiese produktiwiteit selfs in jou gebed, selfs in jou gebed. Die einddoel is nie gebed nie. Gebed het 'n doel. Gebed wanneer jy jou posisie neersaam met Jesus is sodat jy saam met Jesus wat doen? Maar as ons die opdade die stryd het, kom ons nooit om saam met Jesus dit te doen wat hy graag wil hê ons moet saam met hom doen. Die droom wat hy vir ons het. Is ons nog hier? So my broer, my suster, wanneer jy bid, wanneer jy in die woord kom, dan staan die duivels op aandag. Want hulle gaan kyk. Vat jy daai gesig. Gaan jy besef wat hulle besef? Gaan jy weet wat die duivels weet? Oor wesen jou mid, wanneer jy bid, wanneer lees. Maar wanneer jy begin lees en hulle en, en hulle sien jy lees nog maar net om jy moet lees. Jy swat nog maar net woorde want kry hulle sien word swat. Nou kan hulle mag gaan slaap. Hulle het die outoriteit in da hele region, in da hele area van jou lewe. Hulle hulle het en hulle behou die outoriteit. Daar's nie 'n stryd nie. Daar's nie 'n probleem nie. Hierdie môre het wettige regte. En daai wettige reg is daai areas van my en jou wat ons nie oorgê aan God nie. Hulle het wettig reg. Daarom kom hulle en hulle onderhandel met Jesus. Ons het gehoor van hoe Moses self onderhandel het vanuit liefde. Maar die duiwels kan ook onderhandel met God. Hallo? Want as jy van daai reg gegee het, dan het hy die reg en daai area waar jy dalk hierdie issue het of hierdie attitude of hierdie ding of hierdie kompromies vir die ag en ek en jy ons weet die Here help ons almal. Amen. Daar's nou nie een van ons waar die Here ons nie moet help nie. Die Here moet ons help. Halleluja. Maar ek moenie op 'n plek wees waar die duiwel kan onderhandel met Jesus. oor 'n area in my lewe waar hy nog mag wees. Ja, laat ons dan is reg dat ons dan uit daardie area beweeg. Maar maar stuur ons dan in die varke in. En waar is die varke? Die varkies in my hele lewe. Daai varkies wat die duiwels ons sê, stuur ons in daai vark, varkie areas van daai man se lewe. Stuur ons dan in daai varkies. Want ons het nog reg. Ons het nog reg om daar te wees. Hoekom my broer, my sussie en as folk met die vark nie. Hm, vir Petrus is mooi verduidelik toe die toe die laken na die hemelheid kom van nee, daai vark is nie eers onsrein nie. Die duivel het hom nie gemaak nie. Maar laat ons nou nie daarop ingaan. Al wat ek sê met dit. Hierse was hierdie stad en hulle het hierdie suksesverhaal van hoeveel varkie het ons is dit nou hierdie Bybel gesê? 2 2000 varke. Dis 'n paar. En hierdie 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 plek hier is 'n suksesvolle besigheid. Maar die mense se hart is by hierdie besigheid. Die mense se pride is hierdie besigheid. Is hierdie besigheid. En dit wat daai pride is, dit wat daai sukses kan wees. Daai ding waar jou hart in is. As daai hart nie by God is nie. Daai ding waar nie jy wil skoon onderhandel met Jesus om daarin gedryf te word om daar te kan woon. Nie by in beheer van jou hele lewe nie, dis duiwelbesete, dis as Jesus nie in jou is nie. As jy 'n kind van God is, kan jy nie duiwelbesete wees nie. Dis onmoontlik. Want jou gees is nie, alles het nie gewortel in jou gees nie, maar in jou siel. Zedaj Arias wat tussen jou en Jesus kom staan, tussen jou en God kom staan. En daai aria wat tussen jou en God kom staan. Kan die duiwel die reg hê om daar te kom woon? Daai varkies, daai daai trop vark. Nou dalk net 3 in jou lewe het hy fain die, die reg om daar te kom woning maak. En sy dryf ons daarin. Hallo. Sodat daai ding wat jy dink is 'n wel, wow. sodat daai ding moet verwyder voor jou. Daai varkies wat oordinklike varke kan wees in die begin deel van God se voorsiening in jou lewe. Maar dan sit jy jou hart dalk op daai sukses, jou hart op daai voorsiening asof dit vir jou die oplossing gaan gee. Dan dan vrek daai voorsiening sommer in die see. Dan het jy nou nie versyp met die boot nie. Jy het met die boot mooi oor gegaan. Hallo. Maar daai varkies van wat wat dalk mooi sou gewees wat voorsiening sou gewees, het dit gaan vrek in die see. Hallo. So my broer, my suster, mag dit sou wees dat die voorsiening wat God vir jou gee, die seëninge wat God vir jou gee, dat die duiwel nie die reg het om daai goed te laat gaan vir syp daar nie seën nie. Omdat jou hart te veel op dit gerig was as op God gerig was. Is ons is met mekaar. Hier sit hierdie man. OK die farks in die see. Hy kan dalk die ouens het 'n isu nou met Jesus en sê Jesus kan u asseblief nou gaan. Maar wie bly agter, weet jy? Hierdie een is nou vry van al die duivels. Hy is nou vry van al die duivels. Weet jy, maar dit is al die duivels wat aan hom was wat in my besigheid ingegaan het en my besigheid het sy dinges uh, uh, gesien. My besigheid is gaan. My besigheid het versuk. My besigheid het gekras. Hierdie hier jou. Alhoë Robie Sweteng jou was het nou in my besigheid ingevaar, in my hele besigheid versuip. Hulle was baie opgewonde oor daai man nê. Nee. <laughs> maar hy die gids, hy die getuienis. Hy die getuienis van net God kon dit doen wat in my gebeur het. Mag jy daai getuienis sien wat ek is, wat ek het, net God kon dit gedoen het. Net God kon dit gedoen het. Nou of dan nou intimidasie is, of die mense nou pragtig die hele tyd van my hou, hier gaan hy en hy bring herlewing in vyf stede. Hierdie man. Hierdie man dui wel besete ou wat daar sou homself beslaan en wat ook al daar in die grafte is, die sleutelpersoon om vyf stede in herlewing te bring. Mag ek en jy deel ma om met die robbies. Hallo. En of ons nou so 'n bietjie teenkanting het, of die mense nou lekker 100% van ons hou of nie van ons hou nie. Mag dit ons nie terughou nie. Hoekom gaan dit ons nie terughou nie? As jy 'n openbaring het van wat ek het is net God. Dis net God wat dit kan doen in my lewe. Ma ma doen hy iets. As jy die woord vat, ja. As jy die woord vat ja. En as jy met die woord oor gaan. En jy spreek die woord in die storm en stil. Of jy gaan met die woord oor en jy suffer en jy val 'n bietjie en Jesus kom in die in, in in die boot en hy word die boot en hy adresseer die storm. As daardie tipe ding gebeur met jou, dan stap jy aan die ander kant met geloof mos, nie waar nie? Hallo maar stap en kies om sy woord te gehoorsaam. Kies om in die boot te klim. Kies om in hoop in te klim en in jou toekoms in te gaan want hy het gesê daar's hoop. Hy het gesê daar's planne van hoop wat hy vir jou het. Is ons met mekaar? Dankie hier, my Vader, vir wie is. Ag, dankie Here dat ons vandag voor U kan kom. Ek bid vir elke boetie en sussie wat vandag daai keuse moet maak om in daai boot van hoop te klim en God gehoorsaam te wees. Heilige Gees, ek bid. Heilige Gees, ek bid dat U net regtig sal kom en ons sal aanraak. Dankie dat ons veilig in daardie boot kan wees van hoop. Want ons kies om U woord te glo. Ons kies om met U woord Deur die Woeshtein te trek, oor die Jordaan te trek en daar die reëse te adresseer. Ons kies om deur u die woord gedring te word. Ek bid vir elke bottie en sussie dat ons die kapasiteit sal hê om by u woord uit te kom, om 'n begeerte te hê na u woord. Wek dit in ons Heilige Gees asseblief. Wek in ons 'n begeerte tot Sy wil. Deur dit ons die woord sal eet en deel maak van ons lewens. Help ons Here om so dan te leef sodat die woord sal werk in en deur ons lewens en dat die woord met die reëse, dat die woord met die storm sal deel. Die woord wat ryklik in my woon. Dankie dat U ons help daarmee. <coughs> ons kies dit vanmôre, maar dankie Here God, daardie een wat vanmôre hierso sit maar hy boot skit. En alles moeg gewerk, moeg gewerk moeg 'n krisis bestuur moeg om te seker te maak dat die boot nie sink nie asseblief here kom klim in daardie boot asseblief in deel met daardie storm spreek tot daardie storm here dankie hier u vanmôre en 'n hele paar bote vanmôre klim here god en met daardie storm spreek en dat u ons ons ongeloof te hulp kom dankie here Ja, Here ons Vader nie die, die dissipline van klein gelowiges. Die van ons wat in daardie in daardie situasie sit, maar Here help ons. Help ons dan om ons geloof te bou. Here, en as ons dan nou die nagmaal gebruik vanmôre. Wil ons môre verklaar: U is ons ewige hoop. En ons nooi U om in te kom enige tyd, Here asseblief. Daardie areas waar ons voel ons kan versuip. Daardie areas waar ons 'n vraag kan vra, Here, gee U nie om dat ons vergaan nie. Nee. Ons sal nie met so 'n vraag sit nie, want ons sit sekerlik, sekerlik, sekerlik sal ons ons toekoms sien. En die droom vervul wat Vader vir ons het. Sekerlik sal ons daardie droom vervul. Want U het so gesê. Ons dankie daarvoor Vader. Dat U ons aanraak elkeen hier in Jesus naam en daarin naam alê.